3 Januarie, verbasende liefde, dat ons, as hy verskyn, aan hom gelyk sal wees. Geliefdes, nou is ons kinders van God, en dit is nog nie geopenbaar wat ons sal wees nie. Maar ons weet dat ons, as hy verskyn, aan hom gelyk sal wees, omdat ons hom sal sien soos hy is. 1 Johannes 3 vers 2. Ons moenie net stil sit en verwag dat 'n verandering van karakter deur die een of ander wonderwerk tot ons sal kom sodra Jesus met krag en groot heerlikheid op die wolke van die hemel verskyn nie. Nee, my jong vriende, ons gaan die oordeel tegemoet, en in hierdie lewe word 'n genadetyd aan ons vergun, sodat ons ons karakters vir die toekomstige onsterflike lewe kan vorm. Laat niemand hom verbeel dat selfsug, selfingenomenheid en selfverwenning met die Gees van Christus verenigbaar is nie. Op elke waarlike bekeerde man en vrou rus 'n verantwoordelikheid wat ons nie reg kan waardeer nie. Die seuns en dogters van die hemelse koning moet nie die beginsels en weë van die wêreld aanneem nie. As ons ons van die wêreld afskei, sal ons oral moeilikhede beleef. Maar hier is vir ons vertroosting. Geliefdes, nou is ons kinders van God, en dit is nog nie geopenbaar wat ons sal wees nie. Maar ons weet dat ons, as hy verskyn, aan hom gelyk sal wees, omdat ons hom sal sien soos hy is. Ons moet deur ons woorde en ons werke toon dat ons die groot verantwoordelikheid aanvaar wat op ons gelê word. Ons lig moet so helder skyn dat ander kan sien dat ons die Vader in ons daaglikse lewens verheerlik, dat ons met die hemel verbind is en mede-erfgename van Jesus Christus is. Om met die Vader en met sy Seun Jesus Christus gemeenskap te hê, beteken om veredel en verhef en 'n deelgenoot van onuitspreeklike vreugde en heerlikheid te word. Voedsel, klere, stand en rykdom het wel hul waarde, maar 'n verbintenis met God is van onskatbare waarde. En hoewel dit nog nie geopenbaar is wat ons sal wees nie, sal ons aan hom gelyk wees wanneer Christus, wat ons lewe is, geopenbaar word.